Ek weet jy wil ons na 'n konferensie te stuur. Nee, ek twyfel. Hoekom nie? Die hele kindsgeskiedenisdepartement is verlede maand Argentinië toe. Knipoog is nie hulle dekaan nie. Nee, vol, tog jy's 'n idealis. Waar is jou optimisme? In my onderste laai. In 'n leer gemerk o vir oorbodig. Al wat ek sê is die enigste ander keer wat ek in hierdie kantoor was, was ek na 'n konferensie toe gestuur. Dit was na een aan in Frankryk. Parys nogal. Romanties. Hallo, bonjour. Paris. Hallo, oui.